So met stemdag, nou die dag ry ek in Suzette om te gaan stem, en, maar die leierij is maar baie, baie lang, en ons besluit nie, ons gaan sommer net eers ietsie eet, en dan kom ons nou terug na die stemmerij toe, en ry na sekere restaurant toe, waar sy baie graag wil aandoen, maar ook daar is die reis so lang, dat die mense vir ons sê, jy is maar bietjie moet wag, so 20 minute of 1/2 uur, want daar is nou nog 10 tafels voor julle, en hier staan 'n ry van mense wat wag, om bediend te word, om kos te kry, sodat hulle innerlik versterk kan word. En seker dat die kuier saam met mense, want dit is mos alles deel van so uiteet ervaring, nê. Dis mos nie net die eetery nie, dis die saam wees met geliefdes en die deel van mekaar se vreugdes en hartseer en pyn en teleurstelling en hoop en ambisie en ideale en drome en noem maar op en so aan. Ai, en toe ek so bewus word van hierdie mense wat wag om te eet. Toe dink ek net so in oordragtelike sin. Sal dit dan nie lekker wees? Sal dit nie besonders wees? Sal dit nie hemels wees nie? Sal dit nie heilig wees nie? Sal dit nie fenomenaal wees? As ons dalk 'n dag mag belewe waarin lidmate dalk by die deur van die kerk wag en wag om 'n plekkie gewys te word. Die plek so vol. Ons dra nog 'n stoel in. Ons dra nog 2 stoele in. Sjoe. Daar is net nie meer plek vir 'n muis nie. Miskien 'n oorlooplokaal, of sal jy bietjie wag, gaan drink so lank koffietjies, en wanneer die tweede diens begin, dan gaan ons jou akkommodeer. Ons is so honger na die dinge van die wêreld, en natuurlik moet ons eet en drink en vrolik wees, en kuier, dis natuurlik belangrik, en God gun dit vir ons. Maar wat van die honger en die dors, na wat die Bybel noem die geregtigheid? Die honger en dors, na die brood en na die drank, brood en melk, kom koop, sê die Here. Gratis, dit wat nie vergaan nie, en dit wat dors les, en dit wat honger versadig. Ag, ek vertrou dat in jou hart ook 'n begeerte is, om te kom na die huis van die Here, en aan te sit, en te geniet dit wat hy vir jou voorberei het.